Gedagte nommer laaste, nommer 4. Ken of julle kan vorentoe kom. Maar wat as die Here nie uitkoms gee nie? Wat as die Here, wat as ek bid? Wat as ek roep en die Here gee nie uitkoms nie? Wat as dit werklik nou klaar is met my? En dit is regtig die einde. En ek wil julle terugvat na Daniël 3 vers 17 tot 18. Nou Daniël het drie vriende gehad: Sadrag, Mesach en Abednego. Nou hierdie drie vriende het die Here saam met Daniël gedien. En die koning Nebukadneser, die van julle wat sonnaarskool graad 2 gehad het, sal onthou, het 'n groot ding opgebou, 'n hele beeld wat almal as die trompet blaas op 'n sekere tyd, moes almal net daar waar hulle is neerval en die beeld aanbid. En Sadrag, Mesach en Abednego het gesê, ons sal dit nie doen nie. En die reël was, as jy dit nie doen nie en hulle vang jou, gooi hulle jou in die vuuroond. En hulle doen dit toe nie. En dit sit vir Nebukadneser in 'n baie moeilike posisie, want hierdie ouens was eintlik op bestuur. Hulle was nee, Sadrag, Mesach en Abednego was hoë range by Nebukadneser. So dit was 'n bietjie van hom vir hom van 'n verleentheid. En hy roep hulle in. Hy sê, "Wat is julle storie? Hoekom wil julle nie my beeld aanbid nie?" Sê, "Wel, hier's waar ons nou kom. Ons het ons God vir wie ons dien. Hy het die mag om ons te red uit die brandende oond. En hy sal ons ook uit die mag uitred." Maar nou wil ek hê jy moet gou-gou hierdie hoor. En kyk hierdie volgende woord, en dis moet my en jou gebed wees. Selfs as hy dit nie doen nie, moet jy weet dat ons die God nie sal dien nie. Die goue beeld wat u laat oprig het, nie sal aanbid nie. Nou vriende, hier is die ding wat ek jou mee wil huis toe stuur. Wat as jy vanoggend in jou vis is en dit is jou laaste? Wil ek jou uitdaag. Hou jou oë op Jesus. Lewe nog steeds vir hom. Gryp hom aan. Dien hom nog steeds. Al is jy in 'n vis en dis net jy. Al is jy op 'n plek in jou lewe wat jy werklik niks kan doen nie. Jy's uit opsies uit. Jy het nog een opsie. Hou aan om vir Jesus te lewe. Amen. Ek wil vir jou bid en ek wil vir jou kans gee vanoggend om te reageer. Ek weet nie wie van julle is in 'n moeilike tyd nie, maar dalk het jy nodig om op te staan en dit vas te maak om te sê, Here, ek wil Sadrag, Mesach en Abednego se woorde my lewenslese maak. Here, dit maak nie saak wat in my lewe gaan gebeur nie. Ek gaan doen waarvoor U my gemaak het. Ek gaan vir U lewe. Ek gaan U eer.